Die tweede deel van my handelsvoorraad en voorrade aansuiverings wat julle kry, het te doen met verbruiksgoedere voorhande. Nou, verbruiksgoedere kan wees skryfbehoeftes, verpakkingsmateriaal, brandstof, as hulle fisies sê verbruiksgoedere self en hulle groepeer dit laasom. Dit is alles verbruiksgoedere. Okay, dis goeders wat klaar raak. En hierso gaan die sommetjie, jy gaan eintlik 'n sommetjie gewoonlik nooit 'n sommetjie doen voor die tyd en jy gebruik gewoonlik net die bedrag wat hulle vir jou gee hierso. Nou die verskil is tussen handelsvoorraad tekort en verbruiksgoedere voorhande is. Jou verbruiksgoedere is gewoonlik 'n uitgawerekening. So skryfbehoeftes is 'n uitgawerekening. En ons mag slegs die uitgawes in ons rekening erken wat ons fisies gebruik het in hierdie finansiële jaar. So as jy nou skryfbehoeftes het, gestel jy het nou nog 2 rieme papier oor en R1000 se penne ensovoort, gaan jy dit nie nou op die laaste dag van die finansiële jaar klaar gebruik nie. Maar jy kan dus nie die betaling wat jy gemaak het vir daai goed, toe jy het aangekoop het, erken nie, want jy dit nie gebruik in hierdie finansiële jaar nie. Okay, so jy moet daai goedere of daai skryfbehoeftes en goedertjies wat nog oor is van wat jy gedink het jy alles gaan gebruik hierdie finansiële jaar, gaan uithaal, want dit is nie 'n uitgawe vir hierdie jaar nie, want jy gaan dit eers in volgende finansiële jaar gaan gebruik. OK? So jy gaan 'n tydelike rekeningkie skep en die rekeningkie noem ons verbruiksgoedere voorhande. Wat jy dan gaan die bedragie wat nog nie gebruik is, het eers volgende jaar gebruik, in gaan skuif, en dan wanneer jy jou sluitingsoordragte doen, dan skryf jy mos al jou inkomste en uitgawes na jou wins- en verliesrekening toe. En as jy dit gedoen het, dan het jy mos nou geen skryfbehoeftes nou in jou, dan is jou skryfbehoeftes rekening nou toe. OK, so dis wat op die laaste dag van die finansiële jaar gebeur. Maar op die eerste dag van die volgende finansiële jaar, dan vat jy hierdie verbruiksgoedere voorhande rekeningkie wat jy uitgehou het. Jy hierdie goedertjies wat nog nie opgebruik was nie, en jy gaan skryf het terug na die skryfbehoeftes rekening toe byvoorbeeld. En dit sal dan jou begin saldo wees aan die begin van die finansiële jaar. Maar as ons dit nie gedoen het en nie die bedrag jy uitgehaal het nie, dan was dit saam met die hele skryfbehoeftes na die die wins- en verliesrekening toegeskryf, wat dan die uitgawe in die vorige finansiële jaar erken het. Wat ons nie mag doen nie, omrede die paringsbeginsel vir ons sê, ons mag net die uitgawes en die inkomste sê, in ons finansiële staat hê, en in ons wins insluit, wat in daai huidige finansiële jaar gebruik was. So dis hoekom ons hierdie doen. Dit gaan nie vir ewig aan verbruiksgoedere voorhande nie. Hierdie rekeningkie wat jy hier skep, is net 'n eendag rekeningkie. Die volgende dag, môre, gaan ons dit terugskryf na skryfbehoeftes toe. Maar as ons dit nie doen nie, dan word dit in die vorige finansiële jaar erken en ons het dit nie in daai finansiële jaar gebruik nie. OK. Goed, so ek het nou 'n voorbeeld, ek het nou vir julle daag gewys wat is daai uitgawes, maar verbruiksgoedere is 'n bate. OK, verbruiksgoedere voorhande, skus, is 'n bate. OK, waar verbruiksgoedere is die uitgawe. Waar by handelsvoorraad was handelsvoorraad die bate en die aansuiveringsrekening, soos handelsvoorraad tekort of handelsvoorraad surplus, was vir ons die inkomste of die uitgawe. OK, so dis waar die verskil lê. So by handelsvoorraad moet jy weet, jy gaan 'n sommetjie doen, jy gaan die fisiese voorraadopname aftrek van jou saldo van jou proefbalans of andersom. En hierso doen jy nie sommetjie, hulle sê vir jou, wat is die fisiese voorraadopname van die goed wat oor is, wat jy onmoontlik nie vandag kan klaar gebruik voor môre die nuwe finansiële jaar is nie. Goed, ok. So, ons skep hierdie, en ek noem het sommer 'n tydelike bate, want het is nou ietsie wat jy het wat voorhande is. En hierso gee hulle vir ons bietjie inligting, verbruiksgoedere, sy saldo was R4500, die voorraadopname van die verbruiksgoedere toon die bedrag van R800. Met ander woorde, die goeders wat nou oor is, wat ons nie klaar gebruik het nie, is R800 se goeders. OK? So, stem jy saam toe ons dit aangekoop het, het ons dit gebetaal in bank of op rekening gekoop,
en toe het ons verbruiksgoedere gedebiet. So hierdie 800 is ook in die saldo ingesluit wat verbruiksgoedere wat ons aangekoop het hierdie jaar. Maar dis die klein deeltjie wat ons nie gebruik het nie. So ons moet daai klein deeltjie wat ons nie gebruik het nie, gaan aftrek van die saldo af. Want ons het dit nog nie gebruik nie, en wanneer gaan ons dit gebruik? Volgende finansiële jaar. En dit kan eerst dan aangeteken word. Ok, so ons gaan nou net hierdie 800 gaan aftrek sien, ek het nie sommetjie getoen nie, ek het die volle 800 net gevat, afgetrek, en deur die teenoorgestelde kant van die saldo te skryf. So ek het aan die kredietkant gaan skryf, en met alle woorde verbruiksgoedere voorhande gaan debiet. Ek. Goed, ja, en as jy dan nou gaan sien, is dit nou eintlik die saldo van verbruiksgoedere wat ons in hierdie finansiële jaar gebruik het. Net vir interessantheidshalwe, ek gaan sommer nou in oranje net skryf, op die eerste van die volgende finansiële jaar, sou jy dan nou hier so die 800 gaan krediet het, en jy sou weer, nadat hierdie afgeskryf was, hierdie rekening afgeskryf was, sou jy weer verbruiksgoedere gaan debiet het, met daar 800. En dan, sou jy verloor nie hierdie 800 rand so goed nie, niemand steel dit nie, niemand val dit weg nie, dis net wat sou gebeur het, as dit die eerste van die volgende finansiële jaar word. Ek gaan nou hier so voorbeeldjie wat ek gehaal het, uit vraagstel 1, van vraag 2 ons, dis die voorbeeld vraagstel, skies, en is aansuivering A en B, en is op bladsy 5. Goed, so hierso het ons, dan met ander woorde, ek het die proefbalans net vir julle afgeneem van die vraagie wat hulle vir jou gee, en hulle gee vir jou hierdie. Maar onthou, jy moet nie vergeet van die proefbalans nie, dis deel van die inligting wat hulle vir jou gee, en hulle gee dit nie vir jou onnodig nie. Ok, so met ander woorde, hierso het hulle vir jou gesê, en die enigste rede kom ek A en B afgeneem het. Hier is die transaksie wat eindelijk te doen het met die video wat ek nou maak. Maar, ons moet, wanneer jy fysische voorraad opname sien, en jy sien dit te doen met handelsvoorraad, moet jy gaan kyk by al die transaksies wat voor hierdie transaksie gebeur het. Of het daar nie iets gebeur met handelsvoorraad, wat die, hierdie saldo wat hulle vir ons hier so gee, anders kon maak nie. Want, as daai iets met handelsvoorraad te doen gehad het, is hierdie saldo mos nie eindelijk daai nie, want hierdie transaksie wat hier gebeur het, het ook nie daai effek al gehad nie. So ek moet eers hierdie bedrag hier gaan aanpas met enige ander aansuivering wat voor B gebeur het, om te kyk of wat is my saldo eindelijk volgens my boeke, en dit vergelyk dan met my fysische voorraadopname. Ok, so dit is nou die rekeningkies wat geaffekteer word deur A. En ek moet dit gaan net bespreek, al is dit nou nie direct met handelsvoorraad te doen nie, maar dit affecteer toch, en mens mis dit, omdat jy weet, die debiteer stuur goed terug, maar jy denk nie altyd, dit affecteer handelsvoorraad self nie. Ok, so, hulle sê, geen inskrywings gemaakt vir kredietnote uitgereik aan die debiteer nie, vir handelsvoorraad teruggestuur. So hulle sê hulle die handelsvoorraad teruggestuur, die bedrag, hulle sê die 3000 rand is die bedrag, en die koste van verkoop, of die koste van die goedere was, 2000 rand gewees. So net, terloops, die debiteer skuld ons nie meer al geld nie, want hy het dit gekoop by ons, maar hy gee dit nou terug. So ons sou die 3000 die so gekrediet het, en ons sou debiteer afslag gedebiet het. Maar dis nie die deel wat nou effek het op ons handelsvoorraad nie. Die deelkie wat nou een groot effect op ons handelsvoorraad het, is die feit van hierdie 2000 rand hierso, wat teruggekom het. Hulle het oorspronkelijk gekoop, ons het uit handelsvoorraad uitgehaal, maar nou moet ons het weer terugsit, want het het teruggekom. So fysies sien hoe die boksie by jou handelsvoorraad gesit word, so ek moet het aan die selfde kant van my handelsvoorraad gaan neerskryf. So ek gaan handelsvoorraad nou gaan debiet, en ek gaan dan nou koste van verkope gaan krediet met 2000 rand. En daai is baie belangrik gewees vir die transaksie wat in B voorkom. So al wat ek nou van daai transaksie het doen, as die transaksie op die regte plek in jou inkomste staat en alles, maar ek wil nou fokus op die handelsvoorraad en hoe hy nou lyk en wat het dit met sy saldo geaffekteer. So dis hoekom ek handelsvoorraad gehou het hierso, want nou gaan ek vir jou die aansuivering B doen, soos wat jy dit in 8 moes geneem het, van A en toe na B toe gegaan het. Ek gaan eers werk met die handelsvoorraad, se fysische voorraadopname wat hulle hiervan praat, so die bedrag van 119.000 is wat hulle getel het, ons regtig het.
jy kan nou al klaar sien, dat hierdie bedrag nie wat ons hier so het, is nie die bedrag nie. So, ons het nou hier so, in totaal tel ons nou, dat ons het 125.400 rand se handelsvoorraad, en dit is nie die geval nie. Nou, as jy nie die 2000 rand in acht geneem het nie, en jy het net 119.000 van 123.000 afgetrek, dan was jou handelsvoorraad tekort sy bedrag met 2000 rand uit. Ok? So ons vat nou hierdie bedragie wat ek nou hier so uitgewerk het, en ons gaan trek dan nou af, en ons trek af die 119.000 om te sien wat is ons handelsvoorraad tekort. En dit geef ons die bedragje van 6.400 rand. So ons dink, in ons boeken het ons 6.400 rand meer handelsvoorraad as wat daar was toe hulle eindelijk getel het wat ons het. Dan moet ons, om eerlijk te wees, dit regstel, want anders erken ons dat ons meer bates het as wat ons het, en dit is mos oneerlik. Goed, so ons gaan nou hierdie 6.400 rand gaan krediet in handelsvoorraad, want ons wil het aftrek van die saldo af, want dis nie regtig daar nie. En dan gaan jy handelsvoorraad tekort gaan debiet. En dit is altyd een saldo wat, of een rekening wat jy skep. Jy kan nou gaan kyk, hier is nie een handelsvoorraad tekort in die proefbalans nie. Dit is een rekening wat jy gaan moet skep, soos dat jy verbruiksgoedere voorhande gaan skep. Goed, so ek gaan nou hier so handelsvoorraad tekort gaan debiet met die bedrag. So technisch gaan jy handelsvoorraad tekort is 'n uitgawe, so dit gaan by die bedrijfsuitgawes gaan aan die inkomste staat. En hierdie gaan jy gaan skryf in nota 4 wat jou voorraad nota is. Ok, gaan jy by handelsvoorraad met ander woorde. En jou hakkie gaan iets soos dit lyk. Dit gaan die saldo hê volgens die proefbalans, plus jou 2000 en minus 6400. Dis hoe jou hakkie van handelsvoorraad gaan lyk in daardie nota. Ok, so nou gaan ek vir julle die laaste deelkie van hierdie transaksie doen, en dit is daai 1400 rand se skryfbehoeftes wat voorhande was. Met ander woord, ons het 1400 rand se skryfbehoeftes oor wat ons nie gaan gebruik hierdie jaar nie, wat jy eers van volgende finansiële jaar af gebruik. Ok, so, en ek het gesê, daar is net een verbruiksgoedere, jy gaan nooit een skryfbehoeftes voorhande en een brandstof voorhande rekening heen nie. Hulle groepeer die verskillende goeders wat ek in die vorige videokie van gepraat het, as alles as verbruiksgoedere. So jy kan skryfbehoeftes, brandstof en verbruiksgoedere in jou proefbalans sien. Ok, want hulle kan ook, maar hulle kan ook een verbruiksgoedere wat ook verpakkingsmateriaal en nog iets saam groepeer. Maar daar is net een rekeningkie wat jy skep vir al die rekeninge se deelkie van die goedertjies wat oor is, en dit is verbruiksgoedere voorhande. Ok, die saldo wat ek hier so kry van skryfbehoeftes in die proefbalans, hulle spesificeer hom nou nie vir ons nie. Goed, so hulle gee hom nou nie vir ons nie, maar ek weet my saldo van skryfbehoeftes is 'n debiet saldo. Goed. En die bedragie wat voorhande is 1400 rand. So daai 1400 rand moet nie meer in skryfbehoeftes wees nie. 1400 moet dan 'n gehou word vir volgende finansiële jaar, en jy gaan dan nou verbruiksgoedere gebruik nou 'n bietjie afkortings, en dit moet jy asseblief probeer om nie te doen nie. En dan hier so gaan ek verbruiksgoedere voorhande gaan debiet, en dit is skryfbehoeftes. Jy weet ek ook nou, in die volgende finansiële jaar, op die eerste, na wat se rekening moet hierdie 1400 rand na toe gaan? Dan weet ek, hierdie 1400 rand moet ek gaan terugskryf na skryfbehoeftes toe, op die eerste van die volgende finansiële jaar. Maar vir nou, het ek hierdie 1400 rand gaan aftrek van die uitgawe wat ek gehad het van skryfbehoeftes. Ok, gewoon nou daar sien ek skryfbehoeftes se saldo, ek het om nou lekker mis gekyk. Maar daar so is hy, hier is hy 23.200.
So, jy kan dit gaan inskryf, dit maak nie so erg saak soos wat dit by die handelsvoorraad maak, dat jy ingeskryf het 23.200 nie, maar nou weet jy, dat van daai 23.200 is wat 1.400 wat ons oor het.